Nou vriende, goeiemôre, ons is die Here nog dankbaar dat ons andermaal weer kan saam wees rondom sy woord, wat voorreg om die waarheid van God se woord in ons midde te mag hê. Ons eer die Here ook vir sy instandhoudende genade, vir sy bewaring en sy beskerming ook deur 'n donker en onbekende nag. En die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal saamseën so rondom sy woord. Nou gister het ons begin kyk na die gedagte van ons is geroep. Ek het vir u gesê ons is geroep uit die duisternis tot God se wonderbare lig. 1 Petrus 2:9, ons is geroep tot vryheid, Galasiërs 5:13 en ons is geroep tot vrede, 1 Korintiërs 7 vers 15. Maar in die vierde plek sien ons vanmôre dat ons ook geroep is tot heiligheid. Ek lees vir u wat staan in 1 Tessalonisense 4 vers 7. Daar staan, want God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Nou vriende, baie interessant is dat telke maal in die Bybel lees ons dat as ons gered word, moet ons lewens anders wees. Daar is vandag 'n groep mense wat sê, luister, jy kan tot bekering kom, jy kan 'n oorgawe aan die Here maak, jy kan jou sonde in aanhalingstekens bely, jy kan van daar af opstaan en jou lewe leef net soos jy wil, jy sal eendag in die heerlikheid wees, net omdat jy met jou mond die Here bely het. Maar die Bybel is baie duidelik daaroor, as jy met die mond die Here bely en met jou hart glo, sal jy gered word, en dan sê die Bybel vir ons, sal ons die vrugte dra wat by die bekering pas. Daarom kom die apostel Paulus na hierdie gemeente, en hy praat in hierdie hele gedeelte oor die vermaning tot heiligmaking, en hy sê, God het ons nie tot onreinheid geroep nie. Jy sien, as die Here ons uit die duisternis oorbring na sy wonderbare lig, is dit met die doel om rein en heilig voor hom te lewe. Eens was ons in die sonde, eens het ons die begeerlikhede van die vlees nagevolg. Nou deur God se genade en in staatstelling van sy Heilige Gees, met die woord as die lig vir ons pad en die lamp vir ons voet, leer ons nou hoe ons dan die sondige vlees moet kruisig, om dan gehoorsaam te wees aan die Here. Daarom het die Here ons nie tot onreinheid geroep nie. Ons kan nie bly in ons sondige lewenswandel nie, maar die Here het ons geroep tot heiligmaking. Heiligmaking beteken eenvoudig om eenkant gesit te wees vir die Here, om heilig te wees soos hy heilig is. En ons weet, hierdie kant van die graf sal ons dit nooit behaal nie. Daarom sê Paulus, ek jaag daarna, ek gryp daarna, omdat Christus Jesus my ook uit die duisternis kom gryp het, uit die sondesluik van sonde kom haal het. En daarom, vriende, sê die Bybel vir ons, ons is geroep tot heiligmaking, om te leef soos die Here Jesus Christus geleef het. As ons sê ons behoort aan hom, dan moet ons in sy voetstappe wandel. Mag die Here genade gee, dat ons hierdie groot waarheid ook sal raak sien. Maar die volgende gedagte wat ons sien, vriende, is dat die Here ons ook geroep het tot 'n waardige wandel. Efesiërs 4 vers 1 leer vir ons, ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Nou vriende, dit sluit baie aan by die vorige gedagte van heiligheid, en tog definieer die apostel Paulus nou wat die waardige wandel beteken. Jy sien, as kinders van die Here is daar 'n waardigheid aan ons. Ons behoort nou aan die konings van die konings. Ons behoort aan die Here van die leerskare. Hy is die koning wat op die troon van die hemel sit. Hy sê aan die einde van sy aardse bediening, Matteus 28, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Ons lees in die boek Openbaring, waar die Here sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Hy is die koning van die konings, die Here van die leerskare. Daarom moet ons waardig wandel, die roeping waarmee hierdie koning ons geroep het, die een aan wie ons nou behoort. En nou definieer Paulus dit. Hy sê om te wandel waardig die roeping waarmee jy geroep is, en nou hoor, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig strewe om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Vriende, is my so interessant, in my 28 jaar in die bediening het ek een ding agtergekom, dat die mense wat sê hulle is die heiligste, en so graag vertel van die klomp preke wat hulle luister en die Bybelstudies wat hulle doen, mense is wat juis nie nederig is nie. Daar's nie 'n sagmoedigheid by hulle nie, daar's nie 'n lankmoedigheid nie. Daar's geen begeerte om die eenheid en die liefde onder mekaar te bevorder nie. Inteendeel, vir die geringste tel hulle 'n ou krappie op en 'n sweertjie op en hulle bedank uit die kerk uit en hulle loop en hulle probeer met 'n groot, ek wil amper sê, betoog die gemeente van die Here skade doen. En dis die hartseer vir my. Die Bybel sê as ons gered is ons geroep om waardig te wandel. En hierdie waardige wandel word gedefinieer met sekere eienskappe van nederigheid en sagmoedigheid, lankmoedigheid, om mekaar in liefde te verdra en ernstig te streef om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van vrede. Mag u en ek daardie man, vrou, seun en dogter wees. Die voorlaaste gedagte, die Here het ons ook geroep in een hoop, wat net verder
In vers 4 staan daar, dit is een liggaam en een gees, soos julle ook geroep is, en een hoop van julle roeping. Vriende, hierdie hoop is die hoop in Christus, dat ons by hom in sy heerlikheid sal wees. Ons is nie soos hulle, vriende, wat geen hoop het nie. Die Bybel sê vir ons baie duidelik, dat ons hoop is vas en seker in die beloftes van Christus Jesus. Ek lees gou vir julle wat staan in die boek Romeine. Die 8ste hoofstuk, die 24ste vers. Want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie. Want dat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding. U sien, vriende, ons hoop is geanker in die beloftes van Christus, dat ons hom eendag in sy heerlikheid sal sien soos hy is. Ons hou nie duim vas nie, ons is nie op die punt van ons stoele en dink by onsself, miskien is daar 50% kans dat ons het nie gaan maak nie. Nee, in Christus is hierdie hoop geanker, dis seker, dis vas, daarom is ons geroep uit hierdie hopelose wêreld, na die vaste hoop in Christus, dat ons hom in sy heerlikheid sal sien soos hy is. Wat 'n wonderlike voorreg om aan die Here te behoort en hierdie sekerheid te beleef, dat hy die een is wat vir ons beloftes maak en dat elke belofte in hom ja en amen is. En vriende, dit bring ons by ons laaste gedagte, dat ons geroep is tot die ewige lewe. En dit sluit so mooi aan by die vorige gedagte van die hoop en dan die bevestiging uit 1 Timoteus 6 vers 12. Daar staan, stryd die goeie stryd van die geloof, gryp na die ewige lewe, waartoe jy ook geroep is, en die goeie belydenis voor baie getuienis afgelê het. U sien, die Here het ons geroep, nie net tydelik nie. Hy het ons nie geroep vir 6 maande of 2 jaar of 5 jaar of 10 jaar en dan gaan hy ons na so 10 of 15 jaar basis een kant skuif. En vir ons sê, maar luister, ek stel nie meer in jou belang nie. Nee, as die Here ons roep, dan sê hy baie duidelik, hy roep ons tot die ewige lewe. Die Bybel is baie duidelik daaroor, dat hy gee ons die ewige lewe, en ons sal nooit verlore gaan tot in ewigheid toe nie, en niemand sal ons uit die hand van sy Vader ruk nie, en sy Vader is groter as almal, en niemand, bevestig hy weer, sal ons uit die hand van sy Vader ruk nie. So die Here roep ons nie net tot hoop nie, maar tot hierdie vaste sekerheid van die ewige lewe, 'n lewe sonder einde, saam met God in sy teenwoordigheid, waar Christus op die troon van die hemel sit, en waar hy vir ewig sal regeer. In hierdie heerlikheid waar daar geen sonde, ellende, pyn, droefheid, hartseer, misverstande of wat ook al sal wees nie. Ag vriende, hoe kosbaar dat ons as kinders van die Here geroep is deur God. En ons is geroep uit die duisternis tot die wonderbare lig. Ons is geroep tot God se vryheid, tot sy vrede, heiligheid, 'n waardige wandel. Ons is geroep in hierdie vaste hoop en dan die ewige lewe. Mag u en ek daagliks ons oë gefestig hou op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Mag ons elke dag, vriende, ons vlees kastei en dit diensbaar maak aan die Here. Mag ons ten bloede toe weerstand bied in ons stryd teen die bose, teen die sonde, en mag ons met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oë gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van ons geloof. Mag die Here ryklik seën, mag u en ek as geroepenes van die Here wandel in hierdie roeping om waardig te wandel en die mooiste by hom te ontvang. Baie groete, baie seën, mooi dag vir u verder. Tada.